Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle. Vandag wil ek 'n bietjie praat oor die regverdige wat deur geloof lewe in Habakuk 2 vers 4. Wat sê, die regverdige sal lewe deur sy geloof. En elkeen van ons het nodig om op hierdie pad wat die Here met ons, hierdie journey, hierdie lewensroete wat hy oor ons het, in geloof aan die Here vas te hou, want hy wat die goeie werk in ons begin het, sal dit ook volëindig of volbring, sê party vertalings. Ons het nodig om aan die Here vas te hou in geloof, en hy sal die een wees wat ons deur hierdie stappe en trees en paaie en goed vat, om ons uiteindelik te kry op die plek waar sy koninkryk eer gaan kry. So vir my en u is dit die belangrike ding vandag, is om in geloof vas te hou in die Here en te weet, hy sal ons deurvat. Hy is die een, al gaan dit swaar, al gaan dit taaf, hy sal ons deurvat. Hy sal ons skuif as dit nodig is. Hy sal ons na 'n plek toe vat waar hy ons wil hê, waar ons perfek soos 'n puzzle inpas waar ons moet wees. En die Here sal ons in geloof, as ons in geloof staan daar kry. Die Here is met ons. Hy is saam met jou. Moenie opgee nie. Moenie ophou nie. So vandag as jy dalk voel, Jesus, ek kan nie meer nie. Hou vas aan die Here en moenie opgee nie. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk en dankie Here dat ons net aan U kan vashou, aan U kan vashou vandag. En Here, ons weet dat die regverdige sal deur geloof lewe. Ons sal vashou aan U en weet dat U, soos wat U die pad met ons begin het, so sal U dit ook voltooi in elkeen van ons lewens. En ons hoef nie bang te wees nie. So bid ek in Jesus naam. Amen.